gebeur nie. Ek kan nou regtig sê dat my lewe radikaal verander het as gevolg van hierdie Legacy Builder program. Dit is 'n lewensveranderende program waar mens betrokke raak, waar jy leer hoe om geld te maak aanlyn. Die dag toe ek begin het, het ek geen vaardighede gehad nie. Ek stalleer perde en Fransjo, my man, het 'n kragopwekker besigheid. So ek is nie, kan ek sê, die tipe persoon wat baie lief is vir sosiale platforms of eers vir my rekenaar nie. Ek is nie regtig baie rekenaar geletterd nie, maar ek het deur hierdie program geleer hoe om 'n minimum van R60 000 'n maand te maak en ek doen dit elke maand al vir die laaste 14, 15 maande. So jy's op die regte plek. Hierdie gaan baie interessant wees vir jou vanaand. En ons gaan vanaand gesels oor hoe maak jy dollars op die plaas? Nou hier is 'n hele paar mense vanaand wat kyk wat ook op plase is en hier's mense wat oral in dorpe en in die stad ook is. Maar hierdie is so maklik en eenvoudig. Maar voordat ons verder gaan, kom ons maak net gou ons oë toe en ons begin net eers gou met gebed. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir die voorreg om by mekaar te wees. Abba Vader, U is die beste besigheidsman wat daar is. En ons kom vra U vanaand om vir ons wysheid en insig te gee, Vader, en met ons te kom praat deur die krag van die Heilige Gees oor hierdie program. Ons bid dit in die magtige naam van Jesus. Amen. Daar's sy. Dollars op die plaas. Nou, die Legacy Builder program het ontstaan net na COVID. Michelle O'Neil het dit ontwikkel en onthou julle, in COVID het mense vasgevang gesit in hulle huise. Hulle kon nie werk toe gaan nie. Soveel besighede en mense het bankrot gespeel in daai tyd. En wat het baie mense gedoen? Party het voor die TV gesit, ander het agter 'n rekenaar ingeklim en begin kyk watse maniere is daar om aanlyn geld te maak in daai COVID tydperk, en dis wat Michelle O'Neil gedoen het. So sy het die Legacy Builder program geskep. Sy het dit ontwikkel, dit is haar produk. Sy bly in Kansas in Amerika en daar is nou 57 000 mense reg oor die wêreld wat die Legacy Builder program gebruik. Daar's so 6000 van ons in Suid-Afrika en ons kry dit reg en ons geniet dit verskriklik baie. Hiermee gaan jy 'n nalatenskap kan bou vir jou familie. Daar's drie dinge wat ons nodig het om 'n familie te laat floreer. Die eerste een is geloof. Die tweede een is kwaliteit tyd en die derde ene is finansies. En dis belangrik. Maar julle, kyk gou hierdie angswekkende syfer. In die eerste kwartaal van hierdie jaar van 2025 het 291 000 mense hulle werk verloor. 291 000. Dis so groot wake-up call. Nou dis net in die eerste kwartaal vir verskeie redes. So ons weet in Suid-Afrika op die oomblik is werk skaars en ons weet dis daai tye vir ons. Die wat 'n werk het, is bekommerd en klou daaraan vas. In ons seun se maatskappy waar hy werk, is daar nou 2 weke terug 12 mense geretrench, omdat die maatskappy net eenvoudig gesê het ons kan nie julle salarisse bekostig nie. So as jy net een inkomste stroom het, is jy dalk, dis moeilik. Maar as jy 'n tweede en 'n derde en 'n vierde inkomste stroom vir jouself kan skep, is jy veiliger. En ons gaan vanaand daaroor praat. Maar 'n familie sonder finansies kan nie floreer nie. Wat het ons nodig? Basiese behoeftes en sekuriteit. As ons nie finansies het nie, kan ons nie daarna kyk nie. Sonder finansies het ons beperkte toegang tot geleenthede. Ons het emosionele spanning. Ons het gebrek aan ouerlike teenwoordigheid, want baie ouers los die kinders alleen in die middag by die huis en hulle is op party aande, party ouers werk 10, 12 ure 'n dag. So daar's dan 'n gebrek aan daai teenwoordigheid, selfbeeld. Kinders begin glo dat armoede of tekort hulle toekoms definieer. En dis so belangrik vir ons om vir ons kinders en vir ons families te wys en hulle te help om sterk te wees, te floreer in elke aspek van ons lewens. Boere beleef enorme risiko. Markpryse, die weertoestande, oesverliese, dieregesondheid, arbeid. So dis nie altyd, ons is altyd geneig om te dink as jy iemand ontmoet en hulle sê vir jou, "Ons boer," dan dink ons altyd, "O, oh, hulle is skatryk." Weet, ons dink altyd die boere is so ryk. Hulle is nie noodwendig so ryk nie. Hulle het hulle eie probleme, hulle het hulle eie struikelblokke waarteen hulle ook moet beklei op 'n daaglikse basis en hulle beleef eintlik enorme risiko. Stygende kostes, brandstof, veevoer, toerusting en herstelwerk, arbeid, bemesting. Dis maar net van die stygende kostes en risiko's wat hulle moet beleef elke dag. Ons het ekstra geld nodig, almal van ons, of jy nou boer en of jy nou soos ek perde stalleer en of jy nou vir 'n salaris werk in die dorp, ons almal het ekstra geld nodig. Noodfonds. 'n Mens moet daai buffer hê, sodat as daar moeilikheid is, dat 'n mens kan sê, goed, ons het nou moeilikheid, maar daar is 'n ekstra R50 000 wat in 'n spaarrekening lê, wat ons vir die familie se behoeftes kan aanwend. Mediese fonds, universiteitsfonds, wie se kinders is op hoërskool en hulle begin al benoud te raak oor daai universiteitsfonds, dis baie scary. Wat van 'n nuwe bakkiefonds, want die bakkie is dalk so gaar, hy is op afbob se stoepe en ons moet 'n nuwe bakkie kry en hoe doen ons dit? Vakansiegeld. Hoeveel families kan nie met vakansiegeld gaan nie? Bouprojekte, ons moet aanbou by die huis. Salaris is te kort. Baie van ons het 'n salaris en hy's te klein, ons kom nie uit daarmee nie. Wat maak jy as jy kilometers ver uit die dorp uit bly en jy wil ekstra geld maak? What do you do? As jy 'n selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar het, dan het jy dalk 'n baie goeie plan daar beet. Dis al wat jy nodig het. Jy skep vir jou 'n ekstra aanlyn inkomste van die plaas af terwyl jy jou ander werk doen. Maklik. En raai wat? Jy het nie risiko nie. So vanaand gaan ons met jou gesels oor 'n geleentheid wat geen risiko het nie. Zero risiko. Jy is veilig en jy gaan nou sien hoekom ons so sê. Jy hoef net 2 ure per dag te werk, opgebreek in sessies van 15 minute hier, 20 minute daar, deur die dag soos dit jou pas, om jou ander aktiwiteite. Met ander woorde, jy kan aangaan met die ander goeders wat jy doen. Wat as jy in dollar kan verdien? Want die dollar is baie, baie sterk. $1, nou hy wissel elke dag, hy val en styg weer 'n bietjie, maar $1 is R17.31 nou op die oomblik. $900, kyk gou daar, is R15 581. So, wat as jy 'n program kan volg wat vir jou stap vir stap gaan leer om 'n $100 of $300 of $600 of $900 met een transaksie te verdien? Wat as jy kan leer hoe om dit te doen, nê? Nee? Want kyk, waar staan die dollar? So 'n $900 transaksie byvoorbeeld nou is R15 500 in jou sak. Nou, ons sê altyd dit is wat baie mense voor werk vir 'n hele maand lank. Jy het geen ondervinding nodig nie. Hier waar jy nou vanaand sit, as jy hierdie projek wil aanpak, hoef jy niks te weet nie. Jy gaan alles leer. Dis jou eie besigheid en dis een van die redes hoekom jy geen risiko gaan hê nie en ons gaan bietjie later vir jou wys hoekom. Wat as dit 'n plan is wat jy kan volg, wat werk omdat 57 000 ander mense dit al klaar getoets het? Jy hoef dit nie te toets nie. Hy werk. Klaar gedoen. Gewoonlik as jy 'n nuwe besigheid aanpak of 'n nuwe projek aanpak, moet jy hoop en bid hy werk, want jy moet dit eers gaan beproef. Hierdie is klaar getoets. 6000 mense in Suid-Afrika gebruik klaar hierdie en ons is almal suksesvol. Ek is een van hulle en jy gaan vanaand nog vir Jolanda ook ontmoet wat ook hierdie doen. Jy kry die plan, jy volg dit stap vir stap elke dag, want dit werk. Hierdie plan werk. Jy hoef nie daaroor bekommerd te wees nie. Kyk gou-gou vir Philip en Elsa van Sail. Ekskuus tog. Elsa en Philip skryf hierso nog 'n $900 sale net voor Desember. Nog 'n mamma wie se hele gesin se lewe vir altyd gaan verander. Omdat ek, Elsa, op kommissie werk, is Desember meestal my stilste maand. Wanneer ander mense vakansie hou, bonusse kry en asem skep vir die nuwe jaar, is dit vir my 'n maand van stres en paniek. Kersfees en vakansieuitgawes, ons tweeling se verjaarsdag, skoolklere en skoolgoed vir die nuwe jaar. Dit was altyd druk, bekommernis en oorleef. Maar hierdie jaar gaan anders lyk, heeltemal anderster. God se trou en tydsberekening is net ongelooflik. Hy maak 'n weg waar daar nie een was nie. Hy's 'n waymaker, miracle worker en promise keeper. Ons harte loop oor van dankbaarheid. So Elsa het 'n $900 sale gehad, R15 500, en dit gaan vir haar help om gou al daai goedjies te dek. Dan het ons vir Henro Smit. Henro is 'n jong boer daar van Middelburg se wêreld af. 21 jaar oud. Hy teel met boerperde en hy het al meer as R200 000 verdien met die Legacy Builder program op die ouderdom van 21. Wie het nou gesê jy moet nou gaan hard studeer om 'n bietjie geld te kan maak? Jy kan dit doen met jou selfoon op die plaas. Kyk gou vir Alana Sykes. Nou Alana is in die Kaap, sy is 'n enkel ma. Sy skryf gister $100, $300 en vandag $900. Dis oor die R23 000 in 24 uur. Ekskuus, wat? Dis meer as my maandelikse salaris in 24 uur. Ek is elke keer nog stom geslaan. Geen kliënte soek, 2 ure van my dag wat fleksibel is en 'n 100% profijt. Nooit in my 51 jaar sou ek kon dink dat hierdie moontlik was nie. Ek het my alie afgewerk, altyd vir peanuts. Nou het ek my lewe terug, tyd terug saam met my kinders en my woef langs my and Bob's your uncle. Dankie Vader, ons loof en prys u heilige naam. So Alana is 'n enkel ma, sy homeschool haar dogter en sy werk van die huis af en haar hond Luther is altyd langs haar. Hoe lekker is dit dat jy dit kan doen elke dag? Ons het almal begin met zero ondervinding, zero. Ons volg 'n program wat werk. Anina van Wyngaard, Anina, $2500 vir November, R43 000 en my eerste $900 sale. Ek kan nie die gevoel beskryf hoe ek voel vandag. Abba is so goed vir my. Ek het sopas my eerste $900 sale gemaak. Ek het nou al die programme verkoop, maar nog nooit die $900 een nie. Ek sê ek weet ek gaan hom kry die maand en vandag kom hy so onverwags. Dankie aan die A-span wat ons so mooi help. Desember gaan nog beter wees. Julle, R43 000 vir haar. Nou Anina van Wyngaard werk van 8 tot 5. So sy werk, sy het 'n salaris, daai R43 000 is haar ekstra paycheck vir November maand. So hoe sal dit vir jou voel om 'n ekstra 43 000 te maak gou vir die maand? Nou, ek wil julle gou voorstel aan 'n dame met die naam Jolanda Nel, 'n Kranige boervrou daar van Thabazimbi se wêreld af, wat 'n paar maande gelede besluit het sy gaan ook hierdie bul by die horings pak. En sy is vanaand hier saam met ons aan die kuier en ons gaan vir haar vra om net so 'n stukkie van haarself te vertel. Jolanda, as jy hierso? Hallo Renet, hoe gaan dit met jou? Hallo Jolanda. Hallo almal. Ek is so bly jy met almal. Oh, baie welkom. Yes, ek hoop julle hoor my goed. Ons Wi-Fi voeter bietjie rond, so dis 'n gesukkel. So ons het nou 'n klomp data op die foon gelaai, het hy net moet werk. So sê as hy nie werk nie. Ek het nou nog nie met die gewone data hier van die plaas af gewerk nie. So ek doen hom altyd op die Wi-Fi, maar vanaand wil hy nou wragtig nie saamwerk nie. Ek hoor vir jou mooi, moenie worry nie. Okay, ek gaan sommer aan jou oorhandig en dan vertel jy vir ons so 'n bietjie van jouself. Okay, ja. Hallo julle almal, ek is som net Jolanda, soos Renet voorgestel het, ek's 'n boervrou hier uit Limpopo, Thabazimbi area. Tuisbly mamma, 'n ma van 4 waarvan 3 al uit die huis uit is, maar op hierdie oomblik is al 4 van hulle in die huis weer. Te lekker om almal hier onder een dak te hê. Is maar 'n besige spul met so 3 groot kinders en ons laatlammetjie het amptelik vandag klaar gemaak met laerskool. Kan nie dink die tyd so gevlieg nie. So ja, ek is boervrou, boer met Bosvelder skape, groot passie vir boerdery, vir my gesin te kan help en ook vir die koninkryk van God, nê. Vir my is dit seker die 3 belangrikste punte in my lewe. So ja, ek het lank gesoek vir 'n plan hoe ek inkomste gaan genereer hier van die plaas af, want ja, soos julle weet, soos Renet nou gesê het, plaasdinge en al die goed van plaas kos ons maar baie geld. Dit is nie elke dag maklik om te boer nie. Ons boer met skape en ja, as jy vat hoe ons met hierdie wonderlike reenseisoen wat ons die laaste jaar gehad het, sukkel ons so verskriklik met die parasiete op die plaas. So duisende rande se medikasie al deur die skape moes jaag om te probeer hulle net gesond hou en aan die gang hou en ja, dit kos geld. So ons het al lank gesoek vir 'n plan vir my om 'n inkomste te genereer hier van die plaas af. So ja, ek het hom gekry deur die Legacy Builders program. Kan jy dit glo? 'n Boervrou met haar foon in die hand en Wi-Fi as hy nou werk en ek my soos dit sê, my selfoon is my kantoor. As ek daar buite by die skape is, soos die Renet se prentjie daar bo wys, dan is ek daar in my kantoor besig om te werk. So ja, Renet, wat moet ek vir julle nog vertel? Jolanda, vertel vir ons so 'n bietjie net van jou, wat doen jy elke dag in jou Legacy Builder program? Hoe werk dit en wat behels dit alles en wat beleef jy wanneer jy jou Legacy Builder program elke dag doen? 100. Ja, die Legacy Builders program het vir my baie dinge kom verander. Net finansiëel nie. Ek sal so klein getuienis lewer. Ek was 'n verskriklike mens wat groot vrees het vir mense gehad. So ek het my hele lewe lank myself hier toegekluister op die plaas. My familie is my mense gewees en Ek sê ander dag, ek was nog nooit eers saam met my eie susters op 'n ladies weekend of sulke goed weg nie, want ek sien daai tipe mens my hele lewe lank gewees. Ek hou van my eie gesin, my mense, en ek was bang, altyd bang vir mense. En toe ek hierdie program koop, en ek besef wat ek alles moet doen en goeters, was dit vir my helse uitdaging. Ek gaan nie jok nie. Om video's te maak vir myself in eerste plek en dan met mense fisies te praat, dit was erg. Maar ek het daai eerste maand het ek was gebless met 'n goeie mentor wat regtig my gepush het tot my limits toe en moed ingepraat het, en ek het elke dag opgedaag met wat ek moet doen, my video's en dinge, en ek het daai vrees oorwin. Dit was seker my grootste, behalwe vir die finansiële deurbraak wat ons gekry het, was dit vir my as persoon die grootste deurbraak in my lewe, is ek het my vrees vir mense oorwin. En ek het dit binne die eerste 2 maande reg gekry, julle. Binne die eerste 2 maande het ek tot somme aanlyn op TikTok op ag, wat noem mense dit nou, live, TikTok live begin bediening doen vir mense, en ek staan baie keer lag ek vir myself as ek dink, wow, wat het Vader my heen gevat in hierdie journey. Maar wat doen ek in 'n dag? Julle, ek staan op, rustig, sorg dat my man en my dogtertjie reg is vir werk en skool en almal se kosblikke gepak is. En dan as hulle gery het, is ek rustig en ek gaan skape toe. Daar tussen die skape neem ek gewoonlik 'n videoetjie in die oggende. Wanneer ek nou die tyd het, neem ek gou een van my video's daar. Ek gaan soms baie keer live daar in die kraal. Dit vat my gewoonlik so 10 minute om 'n videoetjie te maak, om te edit, te post, die eerste een van die dag. En dan kom ek huis toe. Spandeer my tyd vir skottelgoed was, wasgoed was, huis skoonmaak en dan net nou soos Renet gesê het, staan ek weer gou en ek doen 'n 15 minute werkie op vir 'n video wat ek dalk weer maak, of ek klok in op die A-span of op die community en doen bietjie training. Ek doen dit gewoonlik so 15 20 minute 'n dag maksimum wat ek aan my training spandeer. Die res van die tyd is letterlik my 3 video's 'n dag wat ek maak, daar waar ek is, of ek in die kraal is en of ek voor die wasmasjien is, of ek in die tuin is of waar ook al, in die bakkie terwyl ek sit by die busstop, maak ek my video. Ek post hom op sosiale media en dit is my hart. Ek sê altyd vir my kliënte, daai is my hardste werk van die dag, is om daai 3 video's uit te kry, laat hulle reg is, dat hulle kan gestuur word, want dis tog waar jy jou kliënte werf. En wat die lekkerste vir my van dit is, omdat ek so menskie was, dat ek nie 'n kliënt moet gaan soek nie. Die kliënt kom na my toe. Julle, daai is vir my seker die lekkerste deel van hierdie besigheid. Ek hoef nie 'n kliënt te gaan soek nie. Hulle kom wragtig na my toe, julle. En nie 'n bietjie nie. Ek het gister net, toe blaai ek so deur my dagboek, vir die laaste 3 maande staan ek amper by die 3000 navrae. Dan besef ek hoekom my foon so stadig is deesdae. Is al die mense wat ek so oplaai elke dag wat ek kry op navrae wat op WhatsApp is. En dan besef jy hoe wow hierdie stelsel eintlik werk, van jy plaas daai video, 3 video's 'n dag, en jy kry al hierdie mense wat met jou kontak maak wat potensiële kliënte word. En ons werk nie lank 'n dag nie. Ek meen, ek regtig spandeer maksimum 2 ure 'n dag en party dae baie minder. Vandag het ek letterlik, eintlik is ek nou amper basies die eerste keer, behalwe vir my video's wat ek gemaak het, is dit die eerste keer wat ek regtig werk vandag, want dit was my dogtertjie se laaste gala by die skool, so ek was meeste van die dag by die skool, toe huis toe gekom en toe sit weer dorp toe gaan vir ander dinge. So ek het basies, nou werk ek vir die eerste keer vir die dag, is ek eerlik gewees, fisies werk wat ek nou gaan sit en rustig wees. So ja, hierdie is een amazing geleentheid. Dit is waarlik 'n life-changing werk, net van jy kan jouself wees daar waar jy is. Jy kan beskikbaar wees. Julle, daar kon ek vandag skool toe ry 9uur vanoggend, langs die swembad gaan sit, my kind ondersteun op haar laaste dag van skool. Ek het nie nodig gehad om 'n baas se geit te lek om af te kry nie. Ek kon 'n besluit maak om in die bakkie te klim, te ry, daar op te daag, daar te kon sit vir daai uur en 'n half, haar gesiggie te kan sien blom toe sy haar ma daar sien en net besef hierdie is mos die lewe. Hierdie is waarvoor hierdie besigheid begin het, en dis Michelle se legacy ook. Dis om juis vir ons hierdie te create, om beskikbaar te wees. Julle, want hoeveel mis ons uit in ons lewens? Ek vat my man het 'n voltydse werk en die druk van sy werk is, hy kon nie vandag verlof kry om te kom nie. Dis ons kind se laaste dag van laerskool gewees en hy kon nie daar wees nie. So nou dink hoe bevoorreg is dit ons wat die Legacy Builders program het. Jy's in daai posisie. Jy kan by die huis wees, jy kan beskikbaar wees. En ek ruil dit vir niks nie, want ek meen, ons tyd gaan so vinnig verby. Dis so, dan's daai, sy was nou 'n babietjie. Nou is sy 13 op pad, oor 'n maand en 'n half gaan sy hoërskool toe. En jy verloor al daai tyd as 'n ma as jy permanent werk. Ja. Jolanda, maar is dit nie amazing? Ek myself, ek sukkel nog baie keer om aan die gedagte gewoon te raak dat ek het net soos jy ook, ek het nie geleerdheid nie. Ek het nie gestudeer nie. Ek is net 'n plain Jane dat ek in een transaksie in een dag met een transaksie $900 kan maak, R15,500 in een dag, né? Nee? Ja, dis astronomies. Ek meen, dis hoe my November maand was nog al die jare my moeilikste maand gewees in 'n jaar, en dis maar 'n klein deeltjie van my getuienis van my man verjaar 21ste November, en elke jaar was hierdie 2 maande voor November het ek al begin kopkrap en planne maak. Wat ek ook gaan ek doen om ietsie, want ek kan nie by hom gaan geld leen om vir homself 'n persent te koop nie, so maar ek moes elke jaar planne maak. En ek het hierdie hele jaar deur baie goed elke maand baie genoeg geld verdien, maar ek het vir Vader so hard gebid en sê, November maand is daar nou ekstra ietsie spesiaals wat ek graag wil doen, en ek het dit elke dag by sy voete gaan plaas, en soms twyfel jy dalk, dink jy gaan deurkom vir my, maar en so kom wys Vader vir my, en ek kry al sommer klaar weer trane in my oë, dat in die eerste 10 dae van November toe gee hy vir my drie $900 en 'n $300 sale wat my op R52,000 laat staan het vir die eerste 10 dae van November. So dit het al daai jare wat ek moes stoei om November maand 21ste geldjie te hê om my man te kan bless en iets spesiaal te kan doen, het Vader net gekom om vir my kom wys, wow, sien jy? Ek is hier, ek het vir jou gebring. En ek het vir ons 'n naweek weggeboek. Dis my geskenk aan hom. Ek het nou vir hom so ietsie kleins ook gegee vir sy verjaardag, maar sy groot geskenk is 'n naweek weg saam met my, en dis actually môre ry ons gaan Mabalingwe toe vir die naweek. En ek treat hom en sê ek en hy gaan weg. Dis my geskenk aan hom, en ek sou dit nie kon doen het as dit nie was vir hierdie amazing geleentheid vir die Legacy Builders program nie, julle. Hierdie verander lewens, en ja, mense is bang. Ek meen, ek kan bly Afrikaans, ek was skytbang. Want dit was glad nie, soos Renet sê, ek het geen graad nie. Ek het matriek. En ek jok nie eers nie, my gatvelle sit in Frikkie Meyer se skoolbanke nou nog vas. Want ek het nie gedink skool gaan is daar om slim te wees nie. Ek wou net deurkom. Dis wie ek was. Ek het deurgekom, maar dis net daai van ek het nie graad kennis nie. Ek kan boer en ek kan kinders grootmaak en huis skoonmaak en gee by al hierdie dinge. Dis fyn. Ek kan dit doen, maar as dit kom by, ja, al die ander goed, nee. En hier kom ek en ek word vir my foon in my hand wat al die jare net daar was vir sommer nitty gritty goed en eintlik tyd gesteel het in my lewe. Kom sit ek om en ek sit in hom en geld in hom en in 10 dae R52,000 te verdien. Dis mind blowing. Dis regtig mind blowing. Ja, want ek meen, 'n salaris van R52,000 is verskriklik baie geld. Yes, dit is. Nee, dit is. Ek meen, daar's geleerde mense wat sulke salarisse verdien, maar nou as jy's al op die plaas, jy's tussen die skape, soos jy sê, vandag kan jou dogtertjie by die skool gaan wees en jy's heeltemal vry, heeltemal vry. Dit is, nee, dit is, en dis wat hierdie vir so wat ek my man spot mekaar nou die laaste rukkie so en sê, ja, hy is 'n finansiële bestuurder, en hy sê, weet jy wat, papi, mami het meer as jy verdien hierdie maand. En maar dis hoe, en ek het nie nodig gehad om jare te leer vir daai BCom graad nie. Ek was sommer net 'n plain Jane hier van die plaas af. Ek kyk, as jy vir my sê vang 'n skaaplam, gaan ek hom vir jou kan uittrek en vang, en ek gaan hom vir jou skoon maak en ek gaan al die goed kan doen. Hierdie tipe geld te verdien, nee, dit was nie wie ek ooit gedink het ek gaan wees nie, en dis 'n lekker journey, en dis die lekker deel van my is die lewens wat jy aanraak in hierdie proses, die vriende wat jy kweek, die community waarvan jy deel word. Hierdie is nie net 'n geldmaak scheme besigheid nie. Dit is, jy word deel van so 'n amazing community, soveel lewens en soveel wow oomblikke wat jy besef, daai hoop wat jy skep in iemand anders se lewe. Daai is vir my seker die lekkerste deel ook van dit, is om te besef ek kan die hoop skep in iemand se lewe en sê moenie, daar hier is nog hoop. Moenie ophou hoop nie. Vader het 'n plan. As hy dit hierdie op jou pad gebring het en jy's vanaand hier, jy's nie vir mahala hier nie. Hy het 'n doel met jou lewe. Hy wil net hê jy moet daai eerste tree vat. Daai bemarker van jou kontak en sê, luister, ek dink ek gaan nou daai kans vat. Want as 'n mens nie gaan probeer nie, hoe gaan jy weet of dit Of dit vir jou is en of dit vir jou gaan werk. Jy gaan altyd wonder. Ek meen, ek was daai skeptiese een. Ek meen, ek het 4 maande geprobeer vir myself oortuig hierdie is 'n scam. Dis wat ek gedoen het. Vir 4 maande lank myself hard probeer oortuig dis 'n scam, maar Vader het hom elke keer bly terugbring. Bly terugbring. En ja. En dis waar ek begin het en om in Januarie, ek meen, ek het die 23ste Januarie gelaunch en ek is elke dag spyt ek het nie middel laas jaar, toe ek die eerste keer op my pad gekom het, toe ek daai eerste tree gevat het nie, want dan was ek nou hoeveel maande vooruit en verder, maar ons is bang, ons is onseker. Dis maar soos wanneer jy ons op die plaas vat, jy vat 'n kans, jy sien nou hierdie ou verkoop nou hierdie mooi skaapoeie en jy gaan koop hulle, maar jy's onseker, jy's bang, maak jy die regte keuse, maar dan kom jy nou in die seisoen waar ons nou is, van die skape wat ons 'n hele rukkie terug gekoop het, lam nou almal. En as jy daai fris mooi lammers so sien, dan dink jy, dit was 'n goeie keuse. So hierdie is ook, as jy daai eerste $900 sale kry, sê jy, hey, hierdie was mos nou die regte keuse in my lewe. Oh, Jolanda, dis so lekker. Jolanda, laaste, ek raak sommer opgewonde as ek na jou luister en dan begin ek sommer weer van voor af. Ek koop sommer vir my nog 'n Legacy Builder program. Hoor hierso, maar ek wil nou gou vir jou vra 'n laaste stukkie raad vir daai persoon wat nou kyk vanaand en want ek onthou toe ek begin het, ek het gesien ander mense is suksesvol, maar ek het hierdie vrees gehad dat ek dit nie gaan regkry nie. So wat ek vir jou wil vra, is vir daai persoon wat nou vir jou luister nou op hierdie oomblik en wat ook daai twyfel het van, maar sal ek dit regkry? Wat sal jy vir laaste stukkie raad vir hulle van jou af? Ja, my raad altyd aan mense met wie ek te doen kry en sê wat ook basies my altyd daar, maar gaan ek dit kan doen of sal dit vir my werk, ensovoorts. En sê ek altyd, jy moet by jou begin. Begin by jou. Glo jy eers in jou self dat jy 'n plan gekry het van God af en glo in jou dat jy dit gaan kan doen. Dis die eerste belangrikste, want as jy nie jouself glo dat jy gaan sukses behaal nie, gaan jy dit nie kry nie. As jy nie gaan lewe spreek oor die program wat op jou pad gekom het nie, gaan jy dit nie sien nie, want ek meen, dit wat ons saai, gaan ons maai. So as jy net heeltyd negativiteit gaan saai oor dit, gaan dit nie 'n oes opbring nie. So vir my is dit 'n belangrike ding en ek sê altyd, doen daai moeite om met jou bemarker te gesels. Gesels met daai persoon, vra 'n vraag, boek daai video call. Weet julle wat die lekkerste koneksie is? Wanneer 'n mens daai fisiese koneksie het so oor 'n foon, mekaar in die oë kan kyk oor 'n koppie koffie en dan, weet jy wat, baie keer word daai gesprek 'n uur en 'n half gesprek. Want jy begin met iemand deel en jy begin 'n journey stap. So doen daai moeite vir jouself as jy nog onseker is en jy vra het, boek 'n video call met jou bemarker. Gesels fisies met hom of haar. Doen daai moeite vir jouself, want dis daar waar jy daai laaste bietjie sekerheid kry. Of jy maak soos Jolanda, ry 1000 km om net 'n koppie koffie te gaan drink en nie fisies oor die foon te wou drink nie. Ek het dit met Renet gedoen. Ek meen, ek het 1000 km daai dag gery vir 'n koppie koffie. Maar doen daai eerste tree en weet julle wat, nê? Nee, ek is jou getuie vandag dat hierdie plan werk, want ek is wragtig 'n plain Jane. Ek is so plat soos wat kan kom. Ek meen, hoe sê ek, kan nie vir jou sê, ek is daai ene wat nooit hierdie sou gedoen het nie. En as ek dit kan doen, gaan wragtig enige iemand dit daar buite kan doen, want ek was bang, ek was mensvrees, ek het 'n slegte selfbeeld gehad. Ek het alles gehad wat eintlik die nie moes laat werk het vir my nie. Maar toe kom Vader en hy wys my, hey, jy is goed genoeg. Hierdie is 'n plan vir jou. So glo in jouself, glo in die plan, glo dat alles vir jou kan verander, want as ek 'n 360 grade draai kon maak in 11 maande en hierdie program my in alle rigtings van my lewe verander het, gaan dit vir jou dit ook kan doen. En dit is my raad daar buite, is net glo in jouself, glo in die plan is jou antwoord op jarelange se gebede as jy enigsins so lank soos ek al gebid het vir 'n oplossing. Ja, baie baie dankie, Jolanda. Baie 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 dankie. Dankie. Ja, jy's 'n motivering, hoor jy? Ja, en 'n inspirasie. Ja. Ja, solank ja, mense moet nie bang wees nie. Ek verstaan die ding van dit is bang, dis moeilik, dis geld om uit te gee. As 'n mens nie die geld het nie, ek meen ek het, as dit nie was vir ons my seun wat op my gehelp het nie, sou ek ook nie kom begin het nie, maar of ons sou seker 10 teen weer gaan geld leen het by die bank of so, maar dit is, ek verstaan daai vrees. Ek verstaan die vrees in mense daai van, joh, doen ek die regte ding? En as jy nie binne die eerste week 'n sale het nie, dan word daai vrees net bietjie groter en groter en groter. Maar dis 'n journey en dis daai as jy gaan terugkry, kyk na 5 of 6 maande, dan gaan jy besef, hy hier het baie dinge verander in my lewe. En dis daai wat vir my amper meer spesiaal is as die geld op die einde van die dag. Dis van wat dit alles kom doen. Dis nie net so 'n klein pakket nie. Hierdie is so 'n hengse pakket wat jy kry wat soveel mooi bring in die lewe. Amazing. Baie, baie dankie, Jolanda. Dis 'n Dankie, plesier, dankie julle. vir daai deel. Dis so kosbaar. Nee, is 'n plesier. Ag nee, ek hoop ek bemoedig iemand en gaan gesels met julle bemarkers. Moenie Januarie arm ingaan nie, want dis wat die meeste van die mense doen. Januarie gaan hulle arm in omdat hulle skuld maak deur Desember om net 'n bietjie te kan lewe en te kan geniet. Gaan praat met jou bemarker, gaan vat daai kans in. Jy gaan nooit spyt wees nie. Ek waarborg jou, as jy 'n goeie pad kan stap en jy word deel van die A-span, ek dink ek beveel dit vir almal aan van dag 1 af nou en sê, luister, skryf net in by daai A-span, want as jy Afrikaans is, joh, nee, Renet, daai is beslis een van die topprogramme om deel te wees van en wat alles verander. Ag, dankie Jolanda. Baie, Dis 'n baie plesier. dankie. En ons hou jou dop. Ons is opgewonde oor jou pad wat jy stap. Ag, dankie. Nee, ek waardeer. Ah, lekker. Right. Bye julle almal. Jo, dankie Jolanda. Dis 'n plesier, bye. So, ons kan 'n $100 in een dag verdien, R1700, $300 in een dag, R5200, $600 in een dag, dis R10,000. En soos Jolanda nou daar gepraat het van 'n $900 sale in een dag, en dis hoe sy by haar 54,000 uitgekom het vir hierdie maand. Nou, kyk gou vir Karina Johnson. Sy het ook 32,000 gemaak in 11 dae. Sy skryf hier $300 sale vir die dag, 5200, wat my totaal sover in 11 dae en vir die maand van November 32,000 maak. Ek staan stom geslaan en ek sê oneindig dankbaar aan ons Hemelse Vader vir elke liewe gawe. So, dit is so maklik en eenvoudig. En dan het ons vir Karen Dupree ook in ons Afrikaanse klaskamer 72,000 in 8 dae. Sy skryf, dankie Jesus, vir my het dit bietjie langer gevat, maar toe ek eers myself regtig toepas, toe verander alles. Aan die van julle wat nog die sales het nie, hou net aan, moet asseblief nie opgee nie, jou deurbraak kom. Aan my legacy builders wat ook sales gemaak het, ek sê dankie aan Vader saam met julle. Is dit nie amazing nie? So jy kry 'n digitale familie wanneer jy hierdie kom doen. Dan gaan hulle vir jou wys hoekom is dit nie 'n piramideskema nie. Jy kry Jolanda, Karen, Anina, almal in jou as deel van jou Afrikaanse familie. Ons het elke maandag aand 7 uur opleiding. Ons het elke donderdag aand 7 uur het ons 'n live webinar soos hierdie ene en jy kom word deel daarvan. So jy kry 'n hele groep familielede wat saam met jou die pad stap. Hoekom is hierdie anders? Want jy hou 'n 100% profijt. Jy kry master resale rights. Soos Jolanda gesê het, jy hoef nie kliënte te jaag, vriende of familie te kontak nie. Jy het geen tegniese vaardigheid nodig nie. Jy kry tussen 100 en $900 met een transaksie in een dag. Jy volg stap vir stap 'n blueprint plan wat jou help om binne 2 ure elke dag 'n winsgewende aanlyn besigheid te begin, te laat groei en outomaties te laat werk. So jy kry 'n spesifieke plan. Jy kry soos 'n klaargemaakte digitale winkel, 'n online shop waarop jy produkte gaan verkoop en dis al wat jy nodig het, is jou selfoon, wifi en 'n rekenaar. Dis hoekom Jolanda sê haar selfoon is haar kantoor. Sy is baie lief daarvoor om dit te sê, want jy kan daai kantoor van jou enige plek vat. Jy koppel jou PayPal en jou bankrekening met jou website. Wanneer 'n kliënt jou betaal, is daai 100% profijt in jou eie rekening. Nou, dis nie 'n piramideskema nie. Omdat dit jy jou eie besigheid begin met jou eie online shop, jou eie website, is jy nie deel van 'n maatskappy wat kommissie uitbetaal op 'n maandeinde nie. Nou in die geval van 'n piramideskema het jy gewoonlik die persoon heel bo wat die meeste kommissie verdien en dan gaan al die vlakke of bene onder jou wat jy nou gewerf het, kry almal kommissie. En daai maatskappy gaan daai kommissie uitbetaal, gewoonlik weekliks of maandeinde. Jy's nie by 'n maatskappy betrokke nie. Jy gaan jou eie besigheid begin met jou eie webwerf. Jy koppel jou eie bankrekening met jou webwerf. Ons het 4 produkte en hierdie is wat ons noem 'n digitale produk wat jy gaan verkoop. Daar's 4 van hulle. Die kleintjie, die Launchpad, is $100. Die Passive Daily Pay Blueprint is $300. Die Digital Mastery is $600 en die groot Legacy Builder program is $900. Hy sluit alles in. Nou, Master Resale Rights beteken jy kry die verkoopregte op hierdie 4 programme. Michelle O'Neil het hulle gecreate, maar sy verkoop dit aan ons en as jy dit by haar koop, kry jy die reg om haar produk wat sy geskep het te herverkoop. En ek gaan nou vir jou wys wat kan jy met hom doen. So jy kry 'n 100% profijt wanneer jy hierdie produk verkoop. Jy het 'n outomatiese stelsel, jy het jou eie klaar opgestelde besigheid en jy kry 'n hele webwerf klaar vir jou opgestel met 'n outomatiese stelsel. Nou as jy 'n webwerf opstel op die internet, hardloop hy vir jou 24/7. Dis hoekom ons sê jou stelsel gaan al die werk vir jou doen. Jy het net nodig om 15 minute hier, 10 minute daar, 20 minute tussendeur te spandeer. So wat is hierdie produk wat jy koop en wat jy weer verkoop? Dis 'n totale done for you digital business met 'n besigheidsplan ingesluit. Nou, as jy hierdie besigheid koop en jy verkoop hom, wat kan jy daarmee doen? Nou die eerste ding wat jy daarmee kan doen is, jy gaan 'n klomp vaardighede hier binne-in aanleer. Jy gaan leer hoe om digitale bemarking te doen. Jy gaan leer om wat is sales funnels, payment gateways. Jy gaan ook leer hoe om 'n webwerf op te stel as jy wil. Jy gaan 'n klomp tegniese vaardighede ook aanleer. Dan gaan jy leer om ook nuwe produkte te skep as jy wil. As jy belangstel om jou eie digitale produkte te skep, gaan jy dit leer binne in die $900 program. So jy gaan 'n hele klomp nuwe vaardighede leer om jouself, kan ek amper sê, effektief te maak binne in die aanlyn wêreld. Jy kan hierdie program ook gebruik om ander besigheid te promoveer. Jy kan hierdie program se kennis gebruik om 'n restaurant te gaan bemark, om enige ander produk te gaan bemark op die internet as jy wil. So jy kan enige besigheid promote hiermee. Dan gaan jy ook nuwe besigheid kan skep. Daar's van die bemarkers wat byvoorbeeld hulle Legacy Builder program gekoop het wat vir hulle ekstra inkomste strome geskep het bo en behalwe die Legacy Builder program met vaardighede wat hulle geleer het binne in die program. En dan kan jy ook soos ek die program net herverkoop. En wanneer jy hom herverkoop aan iemand, kan daai kliënt al hierdie goed gaan doen met die program. So hy's geweldig versatile. Nou as jy 4 $900 produkte verkoop, as jy 4 dae het waarin jy elke keer 'n $900 of 'n R15,500 maak vir die dag, jy R62,000 gemaak vir die maand. Dis geweldig baie werk, ag geweldig baie geld, en dit is hoe ons dit reg kry om 4 keer ons salaris te maak met 'n 2 ure werksdag. Dis amazing. Onthou, jy kry 100% profijt op hierdie produk as jy hom herverkoop. Dis alles joune. Jy volg 5 stappe elke dag. Wat is die 5 stappe wat jy volg? Nou soos Jolanda daar genoem het, jy kyk elke dag 10 minute se opleiding, net 10 minute. En in daai 10 minute leer jy letterlik elke dag iets splinternuuts. En saam met dit, as jy in ons Afrikaanse klaskamer is, kry jy ook idees vir jou bemarking vir die dag. So dis eintlik so eenvoudig. Dan skep jy vir jouself bemarkingsmateriaal net daarna. Nou jy kan kies wat jy doen, wat jy wil doen. Jy kan faceless bemarking doen, jy kan video bemarking doen, jy kan advertensies gaan plaas op Facebook. Daar's verskillende metodes waarop jy bemarking kan doen en jy gaan leer hoe. Jy antwoord e-mails, jy antwoord WhatsApps, jy plaas jou bemarkingsadvertensies op platforms, jy antwoord comments. En dan die 5de stap wat jy kan volg is, jy kan TikTok live gaan of jy kan advertensies gaan uitsit. Daai is jou keuse. Jy hoef dit nie te doen as jy nie wil nie. Jy kan faceless advertensies ook maak en as jy nie wil live gaan nie, dan hoef jy dit ook nie te doen nie. Maar jy gaan leer hoe om jou eie unieke bemarkingsstrategie aan mekaar te sit wat vir jou gaan werk. Nou, ons noem hierdie attraction marketing. Dit beteken jy gaan nie kliënte soek nie. Nou onthou in die ou tyd het ons bemarking gedoen het, ek het niks daarvan gehou nie. Jy moet kliënte gaan soek. Jy moet mense werf. Jy moet oral oor gaan praat met 'n klomp mense. Hierdie werk nie so nie. Jy hoef niks van dit te doen nie. Die aanlyn wêreld is jou venster tot onbeperkte kliënte. Jy gaan reg oor die wêreld bemark, letterlik reg oor die wêreld. En kliënte kom na jou toe. Jy gaan leer hoe om dit reg te kry. Jy kontak nie mense nie, jy pla nie familie en vriende nie. Jy hoef nooit eers met mense te praat nie en ek sê altyd hierdie is 'n introvert se droom. Nou jy kan op Facebook, TikTok, Instagram, YouTube en op Pinterest bemark, net soos jy wil. Jy kan advertensies plaas op Facebook. Daar's 20 miljoen Afrikaans sprekende mense reg oor die wêreld. Ek het al produkte verkoop in Amerika, Nieu-Seeland, oral oor. Faceless marketing, as jy nie jou gesig wil wys nie, ja, jy kan. Jy kan totale faceless marketing ook doen. So wat is ingesluit in jou besigheid? Kom ons kyk gou-gou. Die eerste komponent is jy kry 'n hele e-learning reeks. En dit kan jy kyk in jou eie tyd waar jy gaan leer hoe om 'n besigheidsplan te volg wat werk. Soos ons sê, hy's klaar getoets. Dan kry jy 'n webwerf klaar ingesluit. Nou gewoonlik as jy vir iemand wil vra, 'n tegniese persoon wil vra om vir jou 'n webwerf te bou, dan kos dit 'n klomp geld. So ek het nou die dag met 'n kliënt van my gepraat wat R15 000 sou betaal net vir 'n webwerf alleen. Hier is jou webwerf ingesluit al klaar. Dan het jy 'n hele outomatiese stelsel wat ook ingesluit is. Jy kry die produk wat jy besluit het om te koop ook ingesluit wat jy weer kan herverkoop. En jy kry ook lewenslange gemeenskapsontwikkeling en gemeenskapsondersteuning. Dit beteken jy word deel van 'n aanlyn klaskamer en in ons geval is dit 'n Afrikaanse ene, maar jy het altyd ondersteuning. Nou die vier programme wat ons bemark is wat ons herverkoop weer. Jy kry 100% profijt, onthou. Nou kom ons gesels gou-gou oor die verskil tussen die vier programme. Die Legacy Builder program is die gunstelinge. Dis een wat almal wil hê. Hy is $900 as jy hom die eerste keer koop, dan gaan hy vir jou $900 kos. Wat's ingesluit? Jy kry 4 inkomste strome. Jy het 228 e-learning lesse. Julle, dis baie, maar dis amazing. Dis soos 'n hele nuwe wêreld wat vir jou oopmaak. Jy het tools vir aanlyn besigheidssukses. Jy het jou eie produkte wat jy kan create. Jy gaan leer om jou eie produkte te skep hierin, jou eie brand. Dan skep jy ook vir jouself ekstra inkomste strome. En as jy net 4 kliënte het wat elkeen een by jou gekoop het, is dit $3600 se profijt, is R60 000 vir die maand. Nou dis omtrent wat Jolanda gedoen het vir die maand van November. Dis verskriklik baie geld. So kom ons kyk gou-gou. Wat as jy 60 000 per maand wins kan maak? Geen uitgawes nie, want jy gaan nie uitgawes hê vir die produk nie. Jy gaan gratis apps gebruik om die produk te bemark. Nou R60 000 maal 12, oor 12 maande het jy R720 000 se wins gemaak. Hierdie besigheid kos jou R17 500 een keer. En dis wat ek gedoen het amper 14, 15 maande gelede. Ek het hierdie besigheid een keer gekoop, ek het hom herverkoop en dis wat jy kan doen oor 12 maande sonder enige uitgawes. Met die Digital Mastery program het jy 3 inkomste strome. Jy het 129 e-learning lesse. Jy gaan aanlyn bemarking bemeester, want dis 'n tegniek, en jy gaan 'n 6-syfer inkomste geheim kry hierso binne-in wat skrik vir niks. Nou as jy 4 van hulle verkoop het, het jy 2400 in profijt, dis R40 000 se inkomste vir daai maand. En kyk gou wat gaan dit jou oor 12 maande, sit jy met amper 'n half miljoen rand se wins. Met 'n besigheid wat jou R11 600 kos net een keer. Net een keer. Wat kan jy verkoop? Die stelsel wat jy vir jouself aangekoop het, is die een wat jy kan herverkoop. So as jy vir jouself die $600 stelsel gekoop het, kan jy hom verkoop en alles onder hom. So die $300 stelsel byvoorbeeld, 2 inkomste strome, 108 e-learning lesse, daar is jou blueprint besigheidsplan ingesluit, is 'n $1200 se profijt as jy net 4 kliënte ingeskryf het vir die maand. Dis R20 000 'n maand se inkomste. En dis hoekom ons ander bemarkers so vinnig by 'n 20 en 30 en 40 en selfs R80 000 'n maand inkomste uitkom. Al wat ons doen is, ons herverkoop hierdie produkte. Wat as jy R20 000 per maand wins kan maak met die kleintjie? Of met hierdie ene, as jy oor 12 maande 20 000 maak, is dit R240 000 wins. Jou besigheid kos jou R6500 een keer. Net een keer, maar jy het R20 000 'n maand se wins en daar het jy amper R250 000 oor 12 maande verdien. Nou die kleinste enetjie is die Launchpad. Net so die moeite werd. Hier kry jy een inkomste stroom, jy het 72 e-learning lesse en jy gaan leer hoe om 'n aanlyn besigheid te lanseer. As jy 4 kliënte het op hierdie program, het jy $400 in profijt, is R7000 'n maand se inkomste. Baie van die studente begin met hierdie kleintjie, want dis waar hulle nou is, dis wat hulle nou kan bekostig. Nou as jy oor 12 maande 'n R7000 'n maand inkomste het, het jy R84 000 gemaak en hierdie besigheid kos jou R3600 net een keer. Net een keer. So daar is die 4 programme. So die een wat jy vir jouself koop, die stelsel wat jy vir jouself koop, alles onder hom is gratis ingesluit. So die $900 het alles ingesluit, die $600 het die 2 kleintjies onder hom, die $300 het die $100 ingesluit en daar is jou 4 programme. Jy kan altyd upgrade. So as jy met byvoorbeeld met enige een, kom ons sê jy begin met die $100 program. Jy kan altyd later upgrade na die $300 program toe. Jy gaan net die verskil inbetaal. Net die verskil. So van die 100 te upgrade na die 300 toe, gaan jy later $200 inbetaal en jy gaan net met jou $39 jou registrasiefooi weer betaal. Ek gaan nou vir jou verduidelik hoe begin 'n mens. Jy het nie 'n maandelikse uitgawe vir hierdie besigheid nie. Omdat jy gratis apps gebruik en die stelsel Systeme.io wat jy gebruik is ook gratis. Jy gaan TikTok, Facebook en Instagram gebruik en ons doen nie paid ads nie. Ons gebruik die gratis metode om te adverteer. So, jy het nie 'n uitgawe nie. Jy het net inkomstestrome. Jy gaan basies hierdie program elke maand mahala gebruik. Dis hoekom ons gesê het aan die begin, enige ander besigheid wat jy begin, het jy risiko. Jy het serieus risiko. Want as daar iets verkeerd gaan, dan het jy al daai uitgawes om mee te sit, of daai skade wat jy dalk gelei het, maar hier het jy nie 'n uitgawe nie. So dit is werklik waar een van die veiligste besighede om nou mee te begin. Nou jy het net een keer opstelkostes, en net een keer, en van daar af het jy nooit weer 'n uitgawe nie. So eerste keer koop jy jou program, dan registreer jy met $39 een keer, dan koop jy jou domein op GoDaddy, dit is jou w.adres op die internet om jou website te host, en daar is jou opstelkoste, so dis jou $900 as jy die grootte wil koop, jou $39 registrasie, jou 38 domein, en met jou eerste sale maak jy jou geld terug. Die oomblik as jy jou geld teruggemaak het, van daar af het jy nie weer risiko nie. Want jy kan nou net inkomste maak, maar jy het klaar betaal. So nou kan jy byvoorbeeld 'n R60 000 'n maand genereer met hierdie besigheid of meer, maar jy vat al daai geld vir jouself, want jy kry 'n 100% profijt, jy het 'n 100% kommissie en jy hoef nooit weer nie. Julle weet julle hoe lekker slaap ek in die nag? As ek dink, ek het nooit weer, ek, nommer 1, ek hoef nooit weer vir 'n baas te gaan werk nie, nooit weer nie. Nommer 2, ek het nie met hierdie besigheid die uitgawes, ek het 'n ander besigheid ook, ek stalleer perde. Soos Jolanda nou met die skape boer, het ek nou weer die perde. My veearts, ek sit op die oomblik met 'n R10 000 se veeartsrekening wat ek moet betaal, want al die perde moes inentings en goed gekry het wat op my rekening was. Maar met hierdie besigheid het ek inkomste, maar ek het nie uitgawes nie. Dis amazing. Ons het 25 mense in Suid-Afrika wat meer as 'n miljoen al verdien het met die Legacy Builder program. En hier in ons Afrikaanse span is daar 2 van ons. Alana Sykes, enkel ma van die Kaap af, het haar eerste miljoen, oor 'n miljoen rand al klaar gemaak en ek het ook al oor 'n miljoen rand gemaak in die laaste 14 maande. En hoe het ons dit reg gekry? Ons het al twee begin met die $900 program en as jy hom 57 keer verkoop het, dan het jy jou geld 57 keer teruggemaak. Jy gebruik die program gratis. So vir my is dit nou nog totally mind-blowing om te dink dat ek 14, dis amper 15 maande gelede, hierdie program een keer gekoop het. En ek het my geld wat ek spandeer het 57 keer teruggekry, want ek het oor 'n miljoen rand se inkomste al gegenereer, sonder enige worries, sonder enige bekommernisse. Nou, hoe doen jy dit? Ons het 'n Black Friday special. Nou môre is Black Friday en ek gaan môre uit die dorp uit bly, want ek het gesien wat gebeur. Daar's massas mense in die dorp. Ek gaan by die huis wegkruip. Maar terwyl ek by die huis wegkruip, gaan ek vir al ons kliënte geskenke uitdeel en elke een van julle wat vanaand in hierdie klas is, kry ook een van hierdie gratis by. Ons het 'n Black Friday special en dit is 'n $27 werkswinkel volgende week saam met my en Retief Kirsten en Alana Sykes, wat ons vir jou so bietjie dieper in die aanlyn wêreld in gaan vat. Ons gaan jou so bietjie dieper in die Legacy Builder program invat en vir jou bietjie meer agter die skerms wys en bietjie meer agter die skerms verduidelik. Hoe werk hierdie? Nou Alana het haar eerste R1 miljoen gemaak. Ek het ook. Retief is 'n amazing pappa van die Kaap af wat ook lekker geld maak aanlyn. Hy werk van 8 tot 5. Hierdie is sy side hustle en hy doen dit vir sy familie. En Retief gaan vir jou verduidelik hoe kry hy dit reg om van 8 tot 5 te werk as 'n man en hierdie te doen as 'n side hustle en lekker $900 sales te maak. En wat doen Retief presies elke dag? So dit gaan baie opwindend wees. Jy's uitgenooi. Dit kos $27, maar dis gratis vir jou. So hier is jou gift voucher en jou bemarker gaan dit vir jou stuur en dit gaan môre op al ons WhatsApp groepe wees. En jy mag enige iemand uitnooi. Jy kan die hele familie ook uitnooi as jy wil. Maar kom kuier saam met ons vir 2 aande. Dit is die 2de Desember en die 3de Desember, 7 uur die aand. Dit gaan vinnig wees. Ons gaan nie te lank wees nie, maar dan gaan ons vir jou bietjie dieper invat in die Legacy Builder wêreld in sodat jy kan sien hoe doen ons dit. En wat is die uiteinde vir jou? Ons gaan vir jou wys hoe om R30 000 'n maand ekstra te maak. Nou, hierdie is nie 'n vinnige rykword skema nie. Dis jou eie besigheid om 'n nalatenskap te bou vir jou familie, maar jy het nie risiko nie, jy het nie uitgawes nie en jy het 'n program wat werk wat jy net kan volg. Minder skuld, meer tyd saam met jou familie, vakansie, vrede en harmonie in plaas van stres. Dis wat ons reg kry om hierso te doen. So nou is die vraag vir jou, wat benodig ek om 'n legacy te bou vir my familie? Soos ek sê, dis beter om, ek weet baie mense, vanoggend het 'n vrou vir my die vraag gevra. Sy het gesê, "Renet, moet ek nou met die kleiner program begin of moet ek wag tot Maart maand volgende jaar as ek 'n bietjie meer geld het om in te klim met die groot program?" Toe sê ek vir haar, begin eerder met die kleiner program nou. Want hoe vinniger jy begin, hoe vinniger kan jy begin inkomste genereer en jy kan begin net daar waar jy gereed is. So afhangende van wat jou behoefte nou is en wat jy nou kan bekostig. Maar as jy byvoorbeeld met die kleinste een begin, met die $100 program, het jy al klaar op 4 kliënte R7200 'n maand profijt. Op 2 kliënte 'n week, op 8 kliënte vir die maand het jy al klaar R14 000 'n maand profijt. En dit sit jou klaar in 'n ander posisie. Nou kan jy altyd van daai profijt gebruik en upgrade na 'n groter program toe later deur net die verskil in te betaal. So maklik soos dit. Maar hoe vinniger jy begin, hoe vinniger kan jy leer en hoe vinniger kan jy begin inkomste genereer vir jou familie. Nou is die regte tyd voor 2026 begin. Wat gaan gebeur in Januarie? Dit is soos Jolanda sê, baie van ons overspend 'n bietjie in Desember. Ons wil so graag net ontspan en tyd saam met ons familie spandeer. En baie van ons sit dan in Januarie met kredietkaartskuld en in Januarie trek ons weg weer 'n keer skoolfonds. Ons kinders wat op skool is, moet nou weer nuwe skoolklere kry, nuwe alles kry. So dit Januarie, Desember is 'n duur maand, maar probeer Januarie, hy's amper erger. So dis 'n goeie tyd om vir jou om te begin om daai ekstra jou side hustle aan die gang te kry. So hierso is my uitnodiging vir jou. Boek 'n video call met jou bemarker vir jou eie unieke inkomsteplan so gou as moontlik. En die goeie nuus is, elke een van die bemarkers in ons A-span los jou nie. As jy hulp nodig het, is hulle daar vir jou. So wie ook al jou vanaand uitgenooi het na hierdie aand toe, is jou bemarker. En jou bemarker is altyd 'n telefoonoproep ver, 'n WhatsApp call ver, 'n video call ver en gaan jou hand vashou. Nou vir my was dit baie lekker, want toe ek begin het, was ek so bang en so dom, al twee gelyk. Ek was so onseker oor myself gewees. Ek het gesukkel en ek kon my bemarker bel en ek kon vir haar vra, hoorie, ek sukkel nou met hierdie gedeelte. Wat moet ek nou maak? En dan kon sy vir my help. Nou dis dieselfde met jou. Jou bemarker gaan jou nie los nie. Jy kan 'n pad saam met hulle stap. Hulle gaan jou help met al jou probleme. So hoe wonderlik is dit? Jy het 'n besigheidspartner amper. en jou bemarker, maar jy hoef nie jou kommissie of jou geld met hulle te deel nie. Want as jy jou webwerf opgestel het en jy begin sales maak op jou webwerf, vat jy 100% van daai profijt. Dis alles joune. Jy hoef niks te deel met niemand nie, want hierdie is nie 'n piramideskema nie. Maar ons het net die kultuur begin deur Michelle se leiding. Toe sy die program ontwikkel het, het sy gesê help ander mense. En dis wat ons doen. Ons kultuur is om mekaar te help en om mekaar sterk te maak al die pad wat ons stap. So weet net dit. You are never alone. Jy's in 'n familie wat klaar hierdie doen, klaar suksesvol is en hulle gaan vir jou wys hoe om dit te doen. Ons het elke maandag aand 7 uur het ons opleiding. Daai word gerekord en dis in ons Afrikaanse klaskamer. Jy kan die replay daar gaan kyk as jy dit nie kon maak nie of jy dalk nie lekker gevoel nie. Dan gaan jy net die volgende dag en jy gaan kyk die recording. So jy het soveel hulpbronne tot jou beskikking. Ek wil amper vir jou sê jy's risikovry verby. Want die enigste gevaar wat jy het is net dat jy koop die program vir jouself. Met jou eerste sale maak jy jou geld terug, maar die enigste gevaar, die enigste risiko wat jy het, is dat jy moet opgee. Dat jy moet opgee en nie opdaag nie. Dis die enigste gevaar. So dis regtig waar in jou hande. Dis 'n rugbybal wat binne in jou hande is wat jy net moet speel. En jy moet net hardloop met hom en jy moet alles gee, dan gaan jy verseker suksesvol wees. So dis hy, julle, baie baie dankie vir hierdie lekker tyd wat ons saam met julle kon spandeer vanaand. Dankie dat julle saam met ons kom kuier het en ek hoop ons gaan vir julle almal sien in Dinsdag aand en Woensdag aand saam met my en Retief en Alana. Ons sien verskriklik uit om saam met julle te kuier. Gaan nooi die hele familie. Gaan nooi almal wat jy wil nooi en kom kuier saam met ons, want ons droom binne in hierdie A-span is om soveel mense moontlik te kry om te begin om 'n minimum van R30 000 'n maand te maak. Want as jy 'n minimum van R30 000 'n maand ekstra maak, raai wat gebeur? Jy word 'n blessing vir jou familie. En as ons families gaan sterker maak, gaan ons gemeenskappe sterker maak, gaan ons Suid-Afrika sterker maak en ons gaan die koninkryk van Jesus uitbou. En dis ons droom, is om families sterker te maak en families te bou. So baie baie dankie vir julle tyd vanaand. Julle is amazing. Is lekker om saam met julle te kuier. Mag julle lekker slaap en bel daai bemarker, bel daai bemarker, boek daai video call. Andersins nie sien ons vir julle Dinsdag aand en Woensdag aand in ons volgende workshops. Mooi bly julle. Lekker slaap.